woorde en jy volg nie lekker nie, lees net deur dit en luister na die woorde en maak het sommer net jou eie. Dit is waarheid wat ons sing en dit is skrif wat ons sing en ja, so kan jy nie noodwendig saam sing nie, luister net. You are able to provide, you are faithful in perfect times, your goodness overwhelms, I am held. Through the fire, you're my shield, your protection never fails, no power can save. You are the God who always sees us, even in bare and desperate seasons. No matter what the circumstance, you are the rock on which I stand. The chorus say, you are bigger than all my fears. You are bigger than all my dreams. Whatever will come my way, through each day I will trust you. Mag ons vanoggend kies om hom regtig te vertrou, want hy is saam met ons deur alles wat ons gaan. You are the God who always sees us, even in bare and desperate seasons. No matter what the circumstance, you are the rock on which I stand. You are the God who always sees us, even in bare and desperate seasons. No matter what the circumstance, you are the rock on which I stand. Bigger than all my fears, God of love, God.
Net daar waar jy staan, ek gaan vra dat Jana net nog so rukkie speel. En terwyl sy speel, dink net aan dinge wat die Here vir jou die afgelope weke, selfs die afgelope maande, wat hy vir jou kom doen het. Deurbrake, voorsiening. Dink net aan sy goedheid, maar dink net, dinge wat gebeur het, selfs die klein dingetjies. Like vergeet ons die klein dinge,
En dat is die klein dinge wat belangrijk is. So denk net vir 'n oomblik aan dinge wat hy vir jou gedoen het. En sê vir hom dankie. Als je vrees en bekommernis. Sing het nog helemaal saam. Here, dankie dat U het gesê, ek sal jou nooit begewe, ek sal jou nooit verlaat nie. En al is ons hoeveel keer ontrou, Here, U bly getrou. U is by ons, U is met ons. Here, ons het U lief. En ons sê dankie. En Here, dankie vir Dirk, wat vanoggend sy hart met ons gaan kom deel. En ek bid, Here, dat elke woord wat hy spreek, dat hy dit vanoggend, dat het woorde uit die Vader hart ook sal wees. En sy hart sal hoor. Maar ek bid, Here, dat sy woorde vanoggend harte sal verander. Denke sal verander. Ek bid vir die salving op hom vanoggend. En Here, dat die salving jakke sal kom breek in mense se lewens. Vader, gebruik hom net vanoggend as instrument in die hand. Ons dankie daarvoor. Maar ek dankie vir dit wat U in hom besig is om in hom te doen, maar ook deur hom gaan doen. En ek bid vir elkeen van ons wat vanoggend luister, dat ons sal hoor, ons ore sal oop wees. Ons ontvanklik sal wees vir die saad van die woord. En ek dank U daarvoor. Ons dank U daarvoor in Jesus naam. Amen. En amen. Ek kan my sitplekke neem.
Reg, Dirk gaan nou hier wees. En Dirk gaan vanochtend net sy hart met u kom deel. Jy is bezig met hom, dinge met hom te doen, in sy hart te werk. En ja, Dirk sal meer van homself vertel, bezigheid ook. En hoe die Heer hom al deur die tyd gedraai het, deur bezigheid en dinge vir hom gedoen het. So, ons kyk met afwachting dit wat die Heere dierom wil kom deel. En ek wil vragen, terwijl hy praat, bid vir hom. Is een hot seat hiervoor. En bid dat die Heere regtig vir oggend net sy vrede net oor hom sal spoel en dat hy rustig sal wees om met ons te deel. As enig net wat ek wil genoem het, wat ek nie genoem het, net nou met die afkondigings, as daar van u is wat een muziekinstrument kan speel, of jy voel, jy kan sing, en jy wil graag dalk sing vanoggend, ag, betrokke raak by die sang, Jana soek, muzikante en sangers, en mense wat sal kom saam, sy is bezig om een span op te rig, om ons aanbiddingsspan net uit te brei, so as jy voel, jy wil betrokke raak, saam met die muziekspan, en saam met Jana en sy span, kom praat asseblief met haar, na afloop van die diens. En aan sondagochtende voor die dienst is hulle tans bezig om by mekaar te kom en is hy bezig om met hulle te werk. So, as hy wil kom inskakel en deel word, praat met haar na afloop van die dienst. Jana, dankie. Dirk, is jy reg? Nou is die bedraad. So. Dankie, Laurens. Môre julle. Baie dankie, Laurens, vir hierdie geleentheid. Julle het 'n goeie leier hier in julle middag. 'N goeie man. 'N man wat my hierdie week 'n bietjie gementor het voordat ek kon staan vanoggend voor julle. Goeie werk, Laurens. Ek was heeltemal voorbereid op wat ek wou doen en wou sê. En Laurens het toe net vir my gesê, Dirk, rustig, rustig. Jy kan nie dit alles doen nie. En ek wil net vir julle sê, ek staan net hier voor my oggend voor julle. Die Heere het iets in my lewe begin doen. Ek wil myself voorstel, soos my skoonpa het so'n mooie manier wat hy altyd sê, om vir julle net sê, ek is 'n doodgewone ou. Ek is Dirk Cornelius du Preé. My ma is Anay du Preé, my pa is Innis du Preé, my broer is Innis du Preé. Ek het 'n prachtige vrou, Cindy, twee prachtige kindertjies, Lisa en Kylen, vir wie ek baie lief is. Ek bank by Volkskas, ek was in die NG Kerk. Ek is 'n normale ou. En dit is regtig die hart waarmee ek met julle wil praat vanoggend. Ek het nie opinies wat ek op enig iemand wil afdwing nie. Ek het nie... Ek praat met julle uit 'n oop hart, uit 'n oop gemoed. En dit is vir my reuse voorreg om vanoggend hier te staan. Dis iets wat ek in my wildste drome nie gedink het ek ooit sou doen nie. Maar iets het in my lewe gebeur, en ek dink ek wil maar net daar begin, net om 'n kort stukkie agtergrond te gee. Laurens sê ek net 'n bepaalde tyd, so ek gaan maar moet vinnig deur die goedjies gaan, want ek het baie woordjies in my mond. Die Here werk in my al vir 39 jaar. Ek is vandag 39 jaar oud. Maar die laaste twee weke is het asof hierdie 39 jaar net by mekaar gekom het. Ek is bevoorreg om 'n stukkie grond in die bosveld te hê, wat ek by 'n baie goeie oom hier, maar waar hy my los om te doen wat ek wil. En gewoonlik as ek daar is, dan voel ek soveel nader aan die Here. En ek sê dit nog altyd, yes, dit is die paradys hierdie, dit is
Dit is so mooi om hier te wees. Men sien hier die skepping, jy sien hom in sy element, jy sien hom deur die verskillende seisoene. En ek was in 'n bevoorregte posisie om so 2 weke terug toe ons die kindertjies skoolvakansie vir 'n week gehad het, het ons vir 'n hele week daar gaan spandeer. En daar het dag vir dag iets in my begin gebeur. Ek het vroeg in die oggende wakker geword. Ek is gewoonlik 'n ou wat nogal gehou het van inlê. Dit lyk my is nou verby. Ek het buite gesit en ek het kyk hoe die gras groei en hoe mooi dit is en daar het net elke dag ietsie in my begin gebeur. Ek het almal wat ek ken, al my familie en al my vriende, het ek soontoe genooi en sê kom kuier bietjie by ons, kom kuier bietjie by ons. Dit is nou so lekker hier, ons bietjie tyd wat ons hier kan spandeer. En niemand kon dit maak nie. En toe die maandagoggend word ek wakker met 'n gedagte en ek weet nou dis die Here wat met my praat. Op daai stadium het ek maar net gedink, "Jesus, jy kry oulike gedagtes." En ek kontak my pa en my ma en ek sê vir hulle, "Man, kom kuier julle nou 'n bietjie." Ons sit hier so, ek weet julle is nie te besig nie en ek het toe nou maar 'n stukkie lok gehad, ek sê vir hom, "Maar ek het 'n paar goedere nodig wat pa vir my moet oplaai in Pretoria en bring, dis dringend asseblief." En hulle kom kuier toe. En dit was die wonderlikste 2 dae gewees. Ek moet nou versigtig, ek het ietsie by my maag geërf wat ou partymal sukkel om emosies terug te hou. Ons het geselsies gehad, ons het lank gesels en ons het baie tyd spandeer. En ek gaan nou 'n storie van deur my lewe vertel, so 'n kort getuienis. En julle sal deur dit hoor waar ek nou uitkom. En ons het met mekaar gepraat, ons het met mekaar op daai hart gepraat. En ons het mekaar totaal en al vergewe en vrygespreek vir alles wat ooit kon fout gaan in ons verhouding. En daar gaan dinge fout deur verhoudings. Daar gaan dinge fout deur verhoudings met broers. Daar gaan dinge fout met verhoudings met ouers. Maar ons het daar, en ek glo dit in volle uit my hart uit, het ons mekaar finaal vrygespreek en vergewe vir al die goedjies wat gebeur het deur ons lewens. En iets in dit het my totaal en al vrygemaak. En daar is 'n liedjie wat my pa daar vir my gespeel het en ek het vir Jana gevra of sy om na afloop van die gesprek net vir ons sal eintlik gevra speel, maar ek hoor sy sing hom sommer so oulik as hy, dankie Jana. Iets het my vrygemaak en my pa het daai liedjie gespeel en ek het hom onmiddellik op my foon gedownload en vandat ek daar teruggery het, het ek daai liedjie begin luister. En ek het hom op repeat geluister, want ek kan net nie genoeg daarvan kry nie. En ons teruggekom by die huis, ons die aand by my skoonpaal gaan kuier. My swaar hulle was daar, ons het lekker gesit en gesels. En hy het ietsie gesê aan besigheid wat my aandag verskriklik getrek het. En ek het so 'n bietjie daaroor gedink en nie lekker vir my sin gemaak nie. En die volgende oggend word ek wakker, weer 4 uur. En die Here sê vir my, "Dirk, jy doen besigheid verkeerd. Hier is wat jy moet doen." En dit slaan my soos die grootste realiteit my ooit in my lewe slaan. Wat het ek al die jare verkeerd gedoen? Right, ek stop daar, dan wil ek gou 'n kort getuienis gee en ek gaan 'n bietjie dit aframmel want Laurens gaan my kom wegjag as ek te lank vat. En ek kan weer terugkom by hierdie punt waar ek nou was. Soos ek sê, ek is 'n doodnormale ou. Ek het groot geword hier in Centurion vir Woodburg, daai tyd is waar ons gebly het al ons lewens. Ek het 'n lekker broer wat my ou boet was, wat my lekker geboelie het en ons het lekker speel en 'n lewe saam gehad. My pa en ma het ons goed groot gemaak, ons op vakansies gevat wanneer hulle kon. Ons het familie met plase in Vryburg waar ons gaan kuier het as kinders en dit was die wonderlikste tye van my lewe. Ek het daar geleer lief raak vir die natuur en vir die skepping en
Ek het groot geword in dit en baie die lewe geniet en toe word ek 'n tiener. Ek is seker niemand van julle se tieners hier was ooit rebels nie. Ek was effens rebels. Toe begin het bietjie verhouding tussen my en my ouers verbreek. Nie verbreek nie, maar dit begin bietjie skaaf. Toe word ek bietjie ouer, toe word ek 'n erger tiener. Toe word ek bietjie ouer, toe kry ek my eerste werk. As 'n produksiewerker, draai skroefies in heel dag. Kry my 1500 randjies aan die einde van die maand, geniet my werk. Ek raak nog 'n erger tiener. Skaaf bietjie aan ons verhouding. Ek en my broer skaaf bietjie aan ons verhouding. So gaan ek aan, naderhand promoveer hulle my by die werk van skroefies indraai na toets op hierdie elektroniese toestelle. En ek geniet dit om dit te toets en nou kry ek daarom R1600, dit gaan my goed. Eventueel besef ek maar, ek seker ek daar moet ietsie anders wees wat dalk bietjie ekstra geld in my sak kan sit en ek kry toe 'n werk by wonderlike mense die in Raslou gebly het. Ek gaan nie vanoggend name noem en ek dink nie dis nodig om enige name te noem en mense bloot te stel nie. En ek werk daar en ek tel goeie ondervinding op. Ek tel ondervinding op van hoe werk 'n besigheid. En ek kom op 'n punt wat ek net voel, maar ja, ek kom nêrens nie. Ek is oukie van 24 en op daai stadium voel ou, jy moet nou begin bietjie en begin beweeg, jy moet nou iets begin doen, jy wil dalk jou eie plekkie hê, dalk jou eie karretjie hê. En my pa het my gehelp, ek het daar my eie karretjie gehad en ek kom op met hierdie idee en vandag weet ek was die Here wat dit vir my gegee het om dit wat ek daar doen nie as 'n clash of interest of wat noem hulle dit nie, maar om dit wat ek daar doen by my huis te begin sit en doen. En ek bel die ouens by die eerste maatskappy wat ek gewerk het, ek sê hoor, jy het julle bietjie ekstra werk partymal, sal julle dalk vir my van dit stuur, ek gaan dit by my huis sit en doen. Want hulle sê, is reg, ons stuur vir jou bietjie. Stuur vir my bietjie en ek begin dit doen. Praat met nog 'n ou, hy sê, nee, hy het hierdie goedjies wat hy wil bou, kan ek het doen? Ek sê, nee, ek dink ek kan dit doen. En ek sit en ek doen dit. Ek sit in die aande in my slaapkamer in my ouers huis op 'n blaadjie wat my pa my gehelp opsit het. En ek sit en bou die goedjies daar. En so gaan dit aan. Ek stig toe my eie besigheid. Net in kort om te sê, ons is 'n elektroniese bedryf. Ons bou printed circuit boards, elektronika wat binne in enige elektroniese produkte gaan. Ons doen net die aan mekaar sit daarvan. 'N ander ou ontwerp die idee, hy kom by jou met die ontwerp en hy vra jy moet net vir hom die produk bou en vir hom teruggee en hy gaan na sy kliënt toe. En ons gaan aan en naderhand het ek nog 'n kliëntjie en ek stel 'n ouetjie aan wat saam met my begin werk en ons gaan aan en naderhand het ek nog 'n ouetjie daar naderhand begin my pa sê, hoorie, ou, jy het nou meer kamers in die huis wat ons het, jy moet nou begin iets doen nie, so. En my pa help my laat ons gebou bo op sy garage bou, wat bietjie ekstra spasie gee. En ek weet vandag wat was die doel daarvan ook. En ons begin daarso en dit help, ons bietjie meer spasie, ek kan nog 'n ouetjie aanstel, ek kry 'n goeie kliënt wat vir ons lekker baie werk stuur en ons raak lekker besig. En dit gaan eintlik goed met ons. En ek kom op 'n stadium wat ek besef, hoorie, maar ek kan nie vir ewig nou net hier aangaan nie, ek wil die ding nou nog bietjie verder vat. En ek kry 'n gebouwtje hier in Ops Park in Edison Crescent, 150 vierkante meter, ek dacht nie, ja, hier is nou lekker. En daar begin ek daar aangaan. Ons kry naderhand nog 'n gebouwtje, want die werk is bietjie te veel en ons kry een masjienkie wat hierdie werk kan outomaties begin doen. Dis die amazingste ding wat ek in my lewe gesien het. Die masjienkie gaan, hy tel 'n komponentjie op, hy sit hom op 'n plekkie neer en hy doen dit die heel dag, dieselfde. Hy raak nie moeg nie, hy vra nie vir teetyd nie, hy vra nie vir lunchtyd nie, die masjienkie staan en doen dit. Ek dacht nie, hierdie raak nou lekker. Maar soos besigheid is, dis 'n ding wat op en af gaan, op en af gaan. Jy dink net jy is op 'n plek en dan gebeur daar iets, dan voel dit dinge val weer uit mekaar uit. Dit was in 2004 wat ek die besigheidjie begin het.
elk geval, ek het 'n goeie spannetjie mense gehad en ons het goed aangaan en die volgende stap is toe om na 'n groter gebou toe te skuif om te kyk of ons die ding verder kan uitbrei. En ek het dit toe gedoen. Daai stadium met my pa bietjie saam met my gewerk. En dinge het begin gebeur. Dit het regtig begin voel ons kom nou iewersters. Maar ek het nie geweet hoe kan ek maak om van hierdie oulike masjienkie dalk nog 'n masjienkie te kry nie, want die masjienkie is maar bietjie stadig. En in terme van daai bordebou, as jy groot bestellings kry, dan is dit relatief baie wat jy moet kan deursit. En die ding kan ook maar net soveel doen en hy's bietjie oud en en ek begin rondkyk hoe maak 'n ou nou om verder te gaan in die ding. Ek kry pryse op masjiene, ek sien ek het nie daai tipe geld nie. Ek gesels met die bank, hulle sê nee, sorry, jy is bietjie jou boeke lyk nog nie mooi genoeg, ons gaan nie vir jou sulke geld leen nie. Ek sê nee, ek verstaan. En daar stap op 'n dag 'n man by my kantoor in en sy naam sal ek noem want ek weet hy sal nie omgee nie. 'n Griekse oomie, Pieter Wikos. Engelsman. Goeie mens. En hy sê vir my, Dirk, ek verstaan jy wil 'n masjien koop. Ek sê ek wil verskriklik graag 'n masjien koop, maar ek kan nie, ek het nie die geld nie, ek weet nie. Hy sê hy het 'n ander konsep. Hy verhuur masjiene aan mense. Ek sê ja. Hy sê ja. Hy bring vir my 'n splintermasjien, nuwe masjien in en ek kan die dingetjie by hom huur. Ek sê o, okay. Ek dink so paar daaroor, ek dink maar ja, mens kan nie goed huur nie, jy moet die goed besit. Jy kan mos nie 'n kar huur vir jou lewe lank nie, jy moet die goed mos besit. En ek kom op eendag agter, hier is die enigste manier hoe dit gaan werk. En ek sels weer met hom, hy sê is reg. Hy wil nie my boeke sien nie, hy wil niks sien nie. Hy sê is reg, hy sal vir my masjien bring. Ek sê, maar hoekom vertrou jy my? Hy sê, ek gaan vir jou masjien bring. Ek sê is reg, bring hom. Tjo. Groot dag, die dag toe daai masjien opdag. Hier sit 'n paar ouens wat vir my gewerk het daai tyd. Nou het ons 'n masjien wat 3 komponente op 'n slag kan optel en op bordjies sit. Magties, man, nou raak dit lekker. Ek gaan 'n bietjie vinniger gaan want ek is bang ek begin julle verveel met al die detail. Elfal, so gaan ons aan. Ons kry 'n baie goeie groot kliënt en ewe skielik raak die masjien wat ons het ook te min. En ek en Pieter sit eendag in 'n gesprek en hy sê vir my, Dirk, gaan vir jou nog 'n masjien bring. Ek sê, Pieter, daai een het jy seker nog eers afbetaal nie, hoe kan jy dit doen? Hy sê, ek gaan vir jou nog 'n masjien bring, maar hierdie keer gaan vir jou hele lyn masjiene bring. Met 'n oond, met stencilprinters, dit is nou maar allerhande prosesse, ek bring vir jou die hele lyn masjien. Ek sê, wat gaan dit my kos? Ek sê, dit gaan jou soveel 'n maand kos. Ek sê, dis baie geld, Pieter. Hy sê, ek gaan dit vir jou bring. Ek sê, gee my 'n dag of twee. Ek kom na hom terug, sê, Pieter, bring die masjiene. Hy bring die masjiene. Nou kan ons borde bou. Ons het die masjien seker vir 6 maande gehad. Hier onttrek die grootste kliënt wat ons het totaal en al van ons af. Niks wat ons noodwendig verkeerd gedoen het nie, die man onttrek. Ek stop alles. Ek sê, kerel, nou het ons moeilikheid. Ons het al die, nou het ons overheads en nou het ons nie meer werk nie, want ons het al ons eiertjies in een mandjie ingegooi. En op hierdie ou gekonsentreer. Hoe dit ook al sê, Pieter kom na my, hy sê, Dirk, moenie worry om my te betaal vir die masjien nie, ons los dit net daar by jou. Ek sê, hoekom help jy my so? Hy sê, moenie worry nie, ons los dit net daar by jou. Hy gee my 'n goeie 6 maande, hy sê vir my op stadium, okay, hoe lyk dit? Ek sê, nee, daar is daarom nou weer 'n bietjie beweging, daar is weer 'n kliënt wat bietjie begin optel. Ek sê, maar kan jy nie weer daai bedrag betaal nie? Hy sê, nee, is okay, betaal maar die helfte van dit. Sê, Pieter, hoekom doen jy dit? Sê, ek sal jou eendag sê. Elk geval, het gaan aan en in 2018, nee, daai was 2018, 2019, eindelijk December 2018, begin 'n ander kliënt van my ewe skielik baie groot raak. Hulle sê, ek kwoteer my op duisende borde, ons gaan nou groot gaan. En ek sê, dit is wat vir ons wag. Ek kwoteer hulle, hulle sê, hulle is reg, ons begin. Verlede jaar werk ons
ek persoonlik en van my mense saam met my 36 uur skofte. Dan gaan ek huis toe, dan stort ek, dan slaap ek so 'n bietjie, dan gaan ek terug. Ek staan self voor die masjien en ons bou. En ek sien hier gebeur die dinge nou wat ek altyd oor gedroom het. Ons gaan nou, dit gaan nou goed gaan. Ek mis tyd met my pragtige kindertjies en my vrou. Tyd wat ek nooit kan terugkry nie. Ek mis tyd met familie en vriende. Maar ek bou hierdie ding, want ons moet 'n ding bou. Kom so Augustus sê ek vir Pieter, hoorie, daar is goed op hierdie masjien wat ek nie verstaan nie. Hy sê, dis nie 'n probleem, ek stuur jou Duitsland toe vir 'n week, jy gaan 'n bietjie op trein nie. Ek sê, Pieter, ek is nie 'n traveler, ek hou nie daarvan. Hy sê, vat jou vrou saam. Ek sê, wow, ok. Hy stuur my en my vrou Duitsland toe, ons gaan so en toe. Behalve vir Pieter wil ek net noem, het ek ook nog persone in my lewe gehad, wat my geweldige mentor het en gehelp het, wanneer ek finansieel sleg gaan en my ouers het dit ook gedoen op stadiums en ek gaan nie name noem nie, want ek weet die persone gaan nie hou daarvan as ek dit doen nie. En ons kom by stadium en hy sê, gaan, jylle vlieg nou. So reel het Kylen en Lisa bietjie kuier by oumas en oupas en ons gaan Duitsland toe. Gawe mense, die Duitsers. Nie regtig nie. Ek en Cindy sikkel daar, ons kom nie reg met die mense, ons verstaan mekaar nie, as hulle sien jy praat Engels, dan dink hulle jy kom van Engeland af, en daar is 'n ding tussen die Duitsers en die Engelsers. Nou kom ons agter, ons moet try Afrikaans praat, dan probeer hulle met jou praat. In elk geval, ons kom beter reg, ek gaan op die training. En Pieter laat weet my op die laaste dag, voor hulle terugvlieg, wil ek net hê, jy moet 'n ander maatskappy daar gaan besoek, wat 'n ander type masjien doen, wat hy ook die agent voor is in Suid-Afrika en in Afrika en. En ek sê, nee, baie dankie, dit klink lekker. Hy reel met die mense daar, so ons kom daar aan, man, hierdie ou wine and dine ons, hy maak ons so belangrik voel, ek sit in 'n boardroom saam met die groot koppe van hierdie korporasie, dit is 'n huge plek. Ek sê daar, ek dink myself, hierdie ouens, ek gaan nie by julle masjiene koop nie, ek weet nie of het julle soveel ophef moet maak nie. Hulle wys my hierdie goed en hulle wys my hoe hulle goed werk en ons geniet dit vreeslik. Hulle vat my en my vrou uit vir ete, ons geniet die dag vreeslik en ons is al weg. En ek kom terug en Pieter sê vir my wil my kom sien en ons gesels en ek sê wat jy gehou van wat jy gesien het. Ek sê vir my training was baie goed, ek verstaan die masjien wat ons het nou beter. Ek sê maar die laaste dag, die plek wat ek gesien het, daai goed maak sin. Hy sê, ja, dit doen, nee. Hy sê, maar dis duur. Ek sê, ek verstaan nie. Elk geval, kom Oktober, sê ek van Pieter, ons is te besig. Ons gaan nie hierdie kan handhaaf nie. Ons gaan begin droog maak met hierdie kliënte se borde en ek gaan begin ons met 'n plan maak. Hy sê, dis reg, ek gewag het jy met dit vraag, vlieg saam en môre Durban toe. Vlieg saam om Durban toe, hy gaan wys my 'n lyn van hierdie masjiene, wat die ouens al 10 jaar in gebruik het, maar hulle het nou besluit om oor te skuif na volgende maak toe. Hy sê, hy wil die machine vir my bring, hy gaan het koop, hy het 10 jaar terug aan die ouwens verkoop. Hy gaan het koop en hy gaan het vir my kom neersit, en ek kan het by hom hier, vir hierdie bedrag. Ek sê, maar dis minder as wat ek vir die ander betaal. Hy sê, maar dis ou machine, dis ok, ek wil dit self afbetaal. Ek sê, dankie Pieter. Ek sê, maar jy weet, het gaan nie pas in my gebou nie. Hy sê, weet, jy beter een ander gebou kry en vinnig. Ek sê nie, maar ek is reg al voor, ons doen goed op die oomblik. Ek begin rondkyk, ek kry 'n baie nice gebou in Highway Business Park. Ek sien die potensiaal. Ek maak die somme, ek sien, dit gaan my eindelijk maar dieselfde kos as waar ek nou is, maar ek weet, dit gaan ietsie kos om die gebou reg te kry.